Drie schrijvers van Oudtshoorn het van jaar topplekke behaal in die schrijfcompetitie van die Bloemfonteinse Schrijversvereniging. Marietta van der Westhuizen en Hannes Visser het onderscheidelijk eerste en tweede plekke in die open afdeling behaal. Een leder van Langehoven Gymnasium, Anne Mart Skutte, is die algehele wenner in die skole afdeling. Zover ek weet is van jaar die eerste jaar wat drie mense van Oudtshoorn die Bloemfontein Skrywersverenigings nationale competitie gewen het. Daar was al voorheen wenners in die Suid-Kaap uit, maar van jaar het een vrou van Oudtshoorn, Marietta van der Westhuizen, en sy die eerste plek gewen in die kortvraag kategorie vir ongepubliceerde skrywers. Ek het tweede plek gewen in diezelfde afdeling en een leder van Langehoven Gymnasium, Anne Mart Skutte, was die algehele wenner van die skole afdeling. Ek dink dis nogal een prestatie vir Marietta en vir Anne Mart, want al twee van hulle het vir die eerste keer vir die competitie ingeskryf. En hulle is ook van die min wenners of plekwenners in die competitie wat nieuwe inskrywings is. Baie van die ander plekwenners is mense wat al reeds ingeskryf het. Die BSV of die Bloemfonteinse Skrywersvereniging hou die competitie elke jaar en hulle lok meer as 1000 inskrywings per jaar van oor die hele land en ook van die buitenland af in verskillende kategorieën. Hulle het 'n kategorie vir gepubliseerde skrywers, een vir ongepubliseerde skrywers, dan het hulle gedigte open afdeling en hulle het 'n skole afdeling. Die kortverhaal se plekwenners is verlede week bekend gemaak. Hulle het nog nie die afdeling vir die gedigte, die gedigte afdeling is nog nie bekend gemaak nie. Marietta is toevallig saam met my in die Klein Karoo skryfkring, so dis vir ons 'n dubbele prestasie dat een van ons skryfkringse lede eerste plek gekry het. Dis lekker om pryse te wen en om kortverhale te skryf, maar ek dink daar is nogal 'n redelike behoefte dat ons Afrikaners die goed wat skrywers skryf ook lees. Daar is verskriklik baie Afrikaanse boeke beskikbaar. Daar is baie Afrikaanse kortverhale beskikbaar, baie goeie kortverhale. So ek wil so half 'n beroep doen op die Afrikaners. As ons die moeite doen om te skryf, moet julle asseblief die moeite doen om te lees. Dan help ons mekaar.